Die brein is een pes, want hy is een mysterie. En hoeveel ons ook al oor hom wil skryf, en hoeveel ons ook al oor hom wil sê, het is een mysterie. Net God weet. Ons weet nie. En die ding van die brein is, hy is net so uniek as jou vingerafdrukke. Het jy dit geweet? Nie een van ons breins, of is het breine? Brein, meervoud, is dieselfde. Dus ek is hier op een taalplek, ek nou recht praat. So die ding van die brein, is elke ouse brein, daar's tendense. Maar elke ouse brein is een vingerafdruk van die omstandighede tydens konsepsie. Dit is waar. Een babietjie word begin in een sop. En het hang af van die kwaliteit van die sop. Wat is die kwaliteit van die baba wat volg? Ons kan die hele dag daaroor praat. Kom, ons gaan aan. Daai babietjie en die brein wat later aan vorm, is een vingerafdruk van omstandighede en van omgeving. Want het hang af wat gebeur in die omgeving. Hoeveel stimulatie is daar in die omgeving? Hoe boekryk is dit? Los eers die boeke. Sorry jylle. Los die boeke vir 'n rukkie. Kom, ons gaan eers taal toe. Want jy sê die ding van moeder taal het boeke by. Maar so... O, dankie. Kan gaan. Want jy sien, dis die taal van my hart. Is dit moeder taal nie? Die taal van jou? Ah! Dis wat. Maar nou die ding is, dames en mere, die ding van 'n mens se taal en jou brein, is as 'n kind 'n omgewing gehad het, die sop was nie so lekker nie. Nie die wat ma geëet het nie, maar julle verstaan wat ek bedoel. Die omstandighede van groot word in utero, dink aan fetale alkohol syndroom, dink aan omstandighede daarna, dink aan die tekort aan stimulasie, is 'n kind afgeskryf. O nee, die Here se genade is groter. Want weet jy wat gebeur? Die oomblik as daardie kind die geleentheid het om in sorg van ander te kom, kom ons noem dit 'n skool. Die ding as die kind in 'n skool kom, kan 'n kind weens die plastisiteit van die brein, kan die brein hergevorm word. Ek haat dit eintlik, maar ek lief die GPS waar die vrou vir my so sê, herberekening, herberekening. Maar jy sien, eintlik sê dit vir mens, herbedrading, herbedrading. Want elke keer as jy herberekening hoor, dan beteken dit die GPS het so pas, wat dit ook in Afrikaans is, het so pas bedrading verander. Verstaan julle? En as daai kind in 'n skool kom, waar die skool 'n veilige omgewing is, dis nommer 1. As 'n skool nie 'n veilige omgewing is, nie vergeet van lees. Vergeet van lees. Skool moet 'n veilige omgewing wees, want as die huis dit nie was nie, want julle sien die kinders, waar die dinge goed geloop het, baie selde, sukkel daai kinders met lees. Daar is uitsonderings. Wat stem jy met my saam? Baie selde sikkel daai kinders. So, baie keer is het omdat iewers in die verlede was daar een of ander vorm van 'n hakplek en dit maak dat die kind nie veilig voel nie. En omdat die kind nie veilig voel nie, kan die res nie lekker ontwikkel nie. Maar as 'n skool 'n plek van veiligheid is, as 'n skool 'n plek is waar wat stabiel is, en jy sien, ek gaan gou Engels gebruik, okay. In Engels sê hulle dit half mooierig. Hulle sê, the brain is a prediction-making machine. Jy kan dit nie vertaal nie, dokter, professor Anker vertaal goed toe. So, a prediction-making machine beteken, die brein hou daarvan om te voorspel. Want as die brein kan voorspel, dan voel jy veilig. Jy weet wat kom, verstaan julle? En die oomblik as jy veilig voel en jy weet wat kom, dan moet daar verandering ook wees, dan moet stimulasie ook wees, want as jy te veel weet wat kom, raak het vervelig. Boorie, julle is by? Julle ken? Ja, ek weet ons moet nie sulke woorde sê nie, maar die kinders sê dit. Nou sê ons maar soos die kinders sê, en dan later sê die kinders soos ons sê. Julle het hom? Ja, gaan haal hulle waar hulle is. Gaan haal hulle waar hulle is. So en nou is die ding. Die skool moet daai plek wees. Dit moet die plek wees waar die kind veilig voel, waar die kind geborge voel, waar die kind voel... Sien die haarkie? Waar die kind voel, maar hier kan ek leer. Want as die kind so voel, dan gebeur die volgende ding. Ja, ons gaan oor daai praat. Ons gaan baie oor daai brein op die skerm praat. Maar weet jy wat gebeur volgende? Die kind se brein begin ontwikkel.
Want jy sien, daar van die, van voorgeboorte af, jammer vir die onderbreking, is daar so 'n klein breinkie. En weet julle, daai kleine breinkie weeg 350 gram by geboorte. Dit is 'n pasgeboorte grootte en gewig van 'n baba. 350 gram. Weet julle wat gebeur? Wanneer die baba 'n jaar oud is, weet julle hoe groot en hoe swaar is hulle brein dan? Hoe groot en swaar is hy dan? 'n Kilogram. So wie kan vinnig somme maak? So ek dink 650 gram, is dit nie? 650 gram, verandering van geboorte na 'n eerste verjaarsdag. Wat het daar gebeur? Stimulasie, veilige omgewing, stabiele omgewing, voorspelbare omgewing met genoegsame stimulasie, sodat die voue in die brein word al hoe meer en al hoe meer. Die binnenkantste stukkie word nie soveel groter nie. Weet jy julle hoekom is daar soveel voue in die brein? Hoe meer die brein ontwikkel, daar is beperkte plek in die skedel. So die brein kan nie net so maak nie, want die slim deel van die brein is eintlik 'n baie baie dun laagie. So wat hy maak voue. Is dit nie ongelooflik nie? Maar weet julle wat is vir my hartverskeurend? In die tyd waar die brein die meeste groei en ontwikkel. Vir die van julle wat aandag afleibaar is, dis hierdie gaan vir julle werk. Vir die van ons wat konsentreer is dit 'n irritasie, maar jy weet, verstaan jy mooi? Tussen daai eerste breintjie en die tweede breintjie het alles reg gegaan sodat die daar soveel stimulasie is dat die brein so aanhou ontwikkel, taal en 'n klomp ander goeder. En dit maak dat die brein te groot word en vou hy al hoe meer. Kind met 'n vitale alkohol sindroom breintjie, as jy die brein kan oopmaak, dan sien jy 'n gladde brein. Maar weet jy wat? Hy is nie vas nie. Hy kan verander. Hoërskool meneer, hoërskool juffrou, wie jy ook al hier is, jy sit met 'n historiese probleem. Wie het daai derde brein? Is 'n 5-jarige kind se brein. 1.2 kg. 1.2 kg, baie groter. 1.2 kg. So wat sê dit vir ons? Yes! Ons moet werk. Ons moet werk en dit sal fantasties wees as die vierde brein nou op die verhoog kan verskyn. Volwasse brein, weet julle hoe swaar is die volwasse brein? Tussen 1.4 en 1.5 kg. Maak die somme. Maak die somme. OK? Maar daai volwasse brein, met ander woorde die volwasse brein, is nie baie swaarder as die graad R brein nie. Dames en heren, is al wat jy uit hierdie sessie van my moet kry. Is al wat jy moet wegvat hier. Jy as 'n meneer en 'n juffrou, jy is fenomenaal belangrik. Jy spandeer meer tyd met 'n kind as hulle eie ouers. Dit is ongelooflik belangrik dat ons daai veilige omgewing skep wat ongelooflik stabiel en voorspelbaar is. Stabiel en voorspelbaar genoeg dat hulle veilig voel en wil toetree tot leer, want anders vind leer nie plaas nie. En so, dames en heren, is die brein 'n ongelooflike ding. En ek wil graag vir julle 'n prentjie wys. As Chantal vir ons daai prentjie kan wys, Chantal, ons besig om te improviseer. So, ek is jammer. Maar dit is Tommy, ok? En Tommy, sien julle vir Tommy se sintuie? Wys net gou-gou vir ons die boonste ene. Is voel en vat, volgende enetjie is ruik, volgende enetjie is proe, dan is dit luister, en dan is dit sien. Ons primêre sintuie vir lees. Chantal, wys gou vir ons die primêre sintuie vir lees. My klas is watter? Die onderstes. Maar as die boonstes nie in plek is nie, kan die onderstes nie ontwikkel nie. Sit hom nie aan die ander kant. Nou die ding is, jy weet, hier moet 'n mens veg vir aandag. So die ding is, dames en heren, tydens swangerskap, daar is nie die hele waarheid nie. Dis glad nie die hele waarheid nie, want daar is een van die belangrikste sintuie is nie daar nie.
En dis die sintuig van beweging en balans wat hulle die vestibulaire systeem noem. So iewers tydens swangerskap, vergeef me nou net gegul dat ek nie die rotasie reg kry, dat ons nou nie 'n brug geboorte het nie. O, magtig! Die kop is af. En so hou die vader ons nederig. So die ding van wat nou eintlik hier moes gebeur het, is die baba moes roteer het. Want wat gebeur in natuurlijke ontwikkeling? Die baba draai om, wat gaan, kom eerste uit? Southgate. Wat kom eerste uit? Kop? Nee, my heerlijkheid, die kind is gebore word. Goed. So ek kan nie konsepsie wys nie, maar ek kan nie geboorte wys. Nou squat ons hoor. En daar en weet julle wat? Is nie grappies nie. Dis breinontwikkeling. Want tydens die baba se proses om gebore te word, die Here dit, die skepper ken sy skepsel. Dis fyn beplan. Dis die ongelooflike strategie. Want soos van die baba teen die geboortekanaal afbeweeg, so aktiveer proprioseptie. Maar as die baba se vestibulaire systeem voor geboorte nie op standaard ontwikkel is nie, dan draai die baba nie kop eerste nie. Dan sit die baba in 'n ander posisie. Okay, en dit is 'n vroeë indikasie dat die baba se vestibulaire systeem meer moet ontwikkel. Verstaan jy? Hoekom is dit so belangrik? Want die vestibulaire systeem is verantwoordelik vir rigting. Is rigting, het rigting iets met lees te doen. En volgorde, het iets met lees te doen. My klas sê saam, die vestibulaire systeem het te doen met rigting en volgorde. Onder, rigting, bo, volgorde, ek wil kyk wie sê dit die beste. My klas, die vestibulaire systeem het te doen met en volgorde. Mooi, mooi. Kan beter, maar mooi. Ek dink ons het hier 'n medierende klas hier. So, dames en heren, wat nou ongelooflik belangrik is, so as daar 'n hakplek is voor geboorte, 350 gram, daai 350 gram verdwyn nie. Daai 350 gram hou aan ontwikkel. Verstaan jy, maar daar is 'n basiese strategie wat in plek, of resept, wat in plek moet wees tydens geboorte, wat moet ontwikkel oor tyd. Maar as hy nie in plek is nie, wat gebeur dan? Jy begin op 'n agtervoet. Verstaan jy? En hier so tussen die eerste brein en die tweede brein, wat gebeur daar? Dit is wanneer ons babiekie moet leer om hulle kop te lig. Al die eerste ding is die baba moet leer om te voet. En daardie voet, dis ongelooflik. Terwyl daai babietjie voet, daai mondjie wat so trek, jou mond is jou eerste oë. Hoor jy hulle lees? Want die mond, wat maak het, terwyl die babietjie hier besig is om te voet, kyk ons vir die baba en wat gebeur, daai oogies wat so draal, begin na mekaar, begin fokus, verstaan jy? Hier begin ons met fokale visie. Ek kan vir julle lang lesing gee oor die ontwikkeling van die oë tydens die ontwikkelingsproses, maar kom ons gaan so klein bietjie weier. So, daai babietjie wat jy vashou en wat so suig, is besig om die oogies te leer om saam te werk, want as hulle nie saam werk, jy gaan hulle later lees. Verstaan jy? Wanneer daai baba, maar daai kopie is my so pap, wanneer, ons hou net op, kom net mooi vashou. So, wanneer daai babietjie op hulle maag lê, en dit is so ontsettend belangrik en hulle lig hulle koppie op. Daai aksie is fenomenaal belangrik vir leser later, want dit aktiveer naby ver sig. Jy weet daai kind wat nou op die boek kyk en dan, wel as jy ouer word doen jy dit ook, maar verstaan jy naby ver visie? Verstaan jy daai goed? Dit is ongelooflik belangrik. En wat maak die baba volgende? Die baba begin draai na die een kant en na die ander kant toe. Ontwikkeling van lateriteit. En na rukkie
twee hulle tot hulle reg op sit. So kan julle sien wat gebeur tussen die eerste brein en die tweede brein, die baba se mylpale. So wat gebeur volgende? As die kind in jou klas, ek gee nie om of hulle matriek is of hier sit vandag nie. As ons agterstande daar onder het, het ons 'n swakker neurologiese onderbou. En as jy 'n swakker neurologiese onderbou het, dan is dit ontsettend moeilik om hierdie slim deel hierbo te kry, om goed te werk, dat ek net gou die mylpale klaar maak. Die volgende, met ander woorde, dan stoei hulle in 'n sitposisie, want hulle moet spiertonus ontwikkel. Ja, want sonder spiertonus sien jy die kind wat in die klas so sit, en so sit, en sommer so skryf en eet ook. Verstaan julle? Sien julle die onderbou is nie in plek nie? Die onderbou is nie in plek, en dan die mylpaal wat van die meeste mylpaal kaarte afgehaal is, is kruip. Dit is die moeilikste mylpaal as 'n prachtige stuk in die leesgids oor kruip. En die voordele van kruip en die uitvalle wat jy kruip, kry as kruip nie in plek was. Nie verstaan julle? Dit is ongelooflik. Dit is ongelooflik. So daai brein ontwikkel, sien jy die tweede prentjie? Daar sy. Dankie. Sien julle wat nou? Just calm. Wat? Van watter kant af het Chantal ingekom? Lees ons van regs na links. Asseblief. Dankie. Sy is nie net prachtig, nie. Sy is ook slim. Ja, hierdie ding sê vir my Peter Wikkel. Ja, daar kom sy nou. is die korrekte leerrigting. Weet jy, daai sintuie, Chantal, skryf hom net gou dat hulle weer die sintuie sien aan die ander kant asseblief. Daai sintuie wat jy daar sien, moet inprop in die brein. Hoe prop hulle? My klas, hoe lees ons? Chantal. So as ons vir hierdie vel moet in die brein prop, dan moet die elektriese impuls met hardloop van waar die handjie geraak het na die brein toe. Dis nie ongelooflik nie. Paar vrae wat ek die Here wil vra, jy gaan hulle sien werk. As die toonstem, die gatte, altyd op die rug gaan. As die oogie iets sien, waar gaat hy? Die kyk, hier kom hy nou. Ruggraat moet dan eers brein, so dat die sinvol gewees direk in is. Dis ook wat dink ek lang gaan leef. Want ek het 'n bietjie van 'n lysie vrou wat op gaan Nie met die kinders hoe hulle eet nie. Hulle eet en hulle nie, want hulle is nie bewus van hulle die brein kan nie beheer, wat die brein van bewus is. Van die oor, na die ruggraat, dan eers in. Dis is ongelooflik nie. So jy sê vir my, die brein is elektries, het om die achter. Ja, hy is elektries, kom ek wys vir jou. As ons van hy sê met jouself gepraat en ons sê hy is elektries, kom ek wys vir julle. Hy is elektries. Hoe hard jy my elektriciteit hier my vingers? Hy sê nie stelsel, kyk hier. Van daar, jy aan die kant draag. Ha, hy werk nie. Maar nou dat jy het gesê wil samenspeel, kom. Kap en spoor. Van papa tussen ons. Verstaan jy? As 'n kind se sintuie nie ingeprop is nie, kan hulle nie gebruik nie. Soos vir die sintuie boodskappe na die brein toe stuur via die ruggraat, so stuur die brein boodskappe na die spiere toe via die ruggraat. Maar as die brein nie ingeprop is in spesifieke spiere, byvoorbeeld die spiere van die hand of die spiere van die oogies nie, Verlos, jy moet die kind lees. Is jylle by?
Jy sien, die brein is een mysterie. Het is een ongelooflike, ongelooflike ding. En sonder stabiliteit en sonder een gevoel van veiligheid en voorspelbaarheid, is het ongelooflik moeilik vir die slim deel van die brein om te ontwikkel. Sit gauw met julle arms so by mekaar, asseblief. So hierdie verteenwoordig jou ruggraat. Ons het nou nie plek vir al die ander bedrading nie. Hier is jou ruggraat. En dis die basisse stukkie van die brein. Dis eintlik jou liggaamsbrein. Kijk, my klas is hierdie nie een voorstel nie. Hierdie is een instructie. Doen het. Ek kyk vir julle. Ja, daar bleef het. Leer is nie een optie in my klas nie. Is nie onderhandelbaar nie. Oké, het julle om. Let om. Ja. En nou sit jou vingerpunte met jou mekaar. En dan sak jy jou vingerpunte dat jou naals die mekaar raak. En dan kyk jy, wat het jy tussen jou panems van jou hand gevet? Ons is nog nie by hierdie brein, die vier breins nie. Hierdie is jou lyfbrein. Hierdie is jou emosionele brein. Sak hom af. Hier is ons by die wurmpie brein. Jou slim brein. Is julle by? Daar is hierdie, besef jy, as 'n kind se onderbou, sensories, sintuie in, motories, paadjies uit na die spiere toe, en binnen in die brein, as die paadjies nie in plek is nie, kan jy jou hart uit skool hou. Nee? Nee? Hulle is nie dom nie. Hulle is nie dom nie. Die koneksie is kort. Die koneksie is kort. En jy kan iets aan die koneksies doen. As jy met 'n matriekkind sit, of jy sit met 'n graad 4 kind, of 'n graad 6 kind wat nie op 'n graad 4 vlak kan lees nie, of jy sit met 'n kind wat, my klas, van watter kant af lees ons? Dankie Chantal. As jy met 'n kind sit wat sukkel om te lees, kan jy die draad sien? Ok, wat gebeur met die draad as hy so bietjie uitrafel? Gaan die haardroër of die ketel of die rooster of die airfryer, gaan dit werk? Ja, hy gaan nie, maar dis dieselfde met die mens. So wanneer die regte dele, die sintuie, nie in die brein ingeprop is, en die verskillende dele van die brein, soos op die skerm, is nie met mekaar praat nie, is het ongelooflik moeilik vir die spiere om die regte ding te doen, sodat jy kan punte gee. Want kyk mooi, alle assessering, alle, maar dis nodig, want anders weet ons nie waarom hulle te gaan haal nie. Verstaan jy? Hoe kan ons 'n interventie hê, as ons nie weet waar die kind is en waar die probleem is nie? So dit sy plek, maar dit is net op 'n beginplek te kry. So, wanneer 'n kind se bedrading 'n fout het, of wanneer die vestibulaire systeem nie lekker ontwikkel het nie, dan maak dit nie saak as jy 'n kleuter is, en jy teken 'n prentjie van 'n mannetjie. Dit maak nie saak of jy die mannetjie so draai, wat is dit? Dit is 'n mannetjie. Want ons kyk wat gebeur met letters. So, en nou draai ons om. So, nou draai ons om. Verander sy betekenis. Sy betekenis verander. Verstaan julle? Daai, wat ons nou net gewys het, is die basis van dysleksia. Nie ware dysleksia nie. Baie van ons kinders sukkel sogenaamd en is sogenaamd dysleksies. Hulle is nie. Hulle het 'n tekort aan ontwikkeling. En 'n pilletjie het 'n plek. Maar 'n pilletjie kan nie instaan vir stimulasie en ontwikkeling nie. As hierdie, wat jy moet iets hoor. As jy met vir hierdie skool hou, hoe oud is hierdie? 5. Hulle is 5, 6, nee. As jy vir hierdie aan skool hou, hou maar jy weet, as hierdie nie in plek is nie, ga jy sukkel. So waar moet ons fokus wees in die onderwys? In die tyd wanneer die brein die meeste ontwikkel. En dis wanneer? Wel definitief hier. My volk, wie hou daar skool? Ek gaan my ouders. Wel dit moet. In die ideale situasie, vir eerst hier, asseblief. Wat ek nou gaan sê, moenie skuldig voel oor iets wat ek nou gaan sê. Ek gaan nou gou praat oor die ideaal. Die ideaal is vir die eerste 3 jaar.
Is die kind by die huis vir die ouer? Yes, maar wat 'n realiteit is dit? Wie se realiteit is dit? Is julle by my? So wat gebeur? Ons sit ons kinders vroeër en vroeër en vroeër in skole en daar moet hulle van 'n jong ouderdom kompeteer met 'n klomp kinders in dieselfde ouderdom. Jy sien as hulle boeties en sissies gehad het, is daar 'n paar wat kan wag en 'n paar wat nog nie kan wag nie, want party is groter as ander. Is julle by? Maar in 'n klas is die kinders dieselfde ouderdom, wat maak dit hier? Dit ontspoor hier. Hoor julle vir my? Ons gaan dit nie verander nie. Maar my volk, ons moet belê in die mense wat met die 0 tot 1 jariges werk. As ons dit nie doen nie, is ons gedoem. Wil ons ons nou gaan ek eers weer begin slaat op die ding. Wil ons met die volgende puls wys. Die boere is hier. Wil ons? Ja. Maar moet ons daar begin. Sien julle? Die hemel. Want ons karring aan aktiwiteite. Ons ontwikkel hier 'n vaardigheid en daar 'n vaardigheid. Ek wonder of sy 'n skoen kan vasmaak. Ja. Dit gaan nie oor die tou nie, dit gaan nie oor die skoen nie. Maar dit gaan oor wat moet hier gebeur, wat 'n bedrading moet in plek wees voor jy kan leer lees. Verstaan julle? Tou spring, skoen vasmaak, potlood greep. Ons fokus verskriklik daarop, maar dit is net teken. Askies tog, my klas. Ons lees van. Baie mooi my klas. As daai basiese vaardighede in die plek is nie, dan moet jy hoor my. Die kind wat sukkel om te lees was nie skoolgereed nie. Dis dit. Die kind wat nie kan lees was nie skoolgereed nie. Hulle wys vir ons, Chantel, wys gou vir ons die potlood greep. Jy weet party kinders kom vir in hierdie verkeerde een. Hulle hou vir jare gebruik hulle die hand asof dit 'n spaan is. Hulle besef nie die vingertjies moet uitmekaar nie. Daar's 'n pragtige foto in die leesgids. Baie dankie vir die uitlegger wat moeite gedoen het om vir ons te wys die duim en die klein vingertjie druk op die grond, want dit is soos die hand oop sper en die brein kom agter, o my magtie, ek het 5 van daai goed. Verstaan jy in watter volgorde? Ons het 5 van daai goed, ons het nie 5 van daai goed nie. Keer die leesrigting. As jy is al jy by my. Ek dink ek het presies 2 minute. Hier is 8. Wanneer ons die regte potlood greep het, en hy rus tussen die duim en die wysvinger op die middelvinger, is dit brein effektief. Hoor my, dis brein effektief. Sit jou duim en jou wysvinger by mekaar en maak jy so. Sit jou duim en jou middelvinger by mekaar en maak jy so. Voel jy dieselfde? Want om neurowetenskap aan te haal, things that fire together, wire together. Hulle is gemaak, dis ons slimvingers. Dis ons ondersteuningsvingers. Maar weet julle wat gebeur in die voorskool? En dit gebeur wanneer onderwysers in die voorskool geen ander beroep, die van julle wat in voorskool onderrig is, ek is 'n trotse gekwalifiseerde kleuterskool juffrou, dis my enigste beroep. Ek is baie trots daarop. Maar weet julle wat? Die grootste meerderheid mense in ons land wat in voorskoolse onderrig sit, het nie opleiding gehad nie. Of as hulle opleiding het, is hulle opleiding in klaskamer bestuur. En 10%, ek lees dokumente, 10% van daai dokumente se fokus is op die ontwikkeling van die kind. So as wie met die ontwikkeling doen, die ouers doen dit nie, maar dis waarvoor hulle julle sukkel baie geld betaal. Want julle met die ontwikkeling, verstaan julle? So die kinders val deur die gaatjies. Hulle val deur die gaatjies, want hoekom? Niemand vat verantwoordelikheid vir hulle ontwikkeling nie. Ons gaan, neem my volk. Nee, ja, want ons wil hê die dinge moet verander. Maar wat as dan? Dankie Chantel. Wat as 'n kind in jou klas sit wat nie die ervaring gehad het wat die kind moes ervaar het en die woordeskat elke week as 'n tema in die kleuterskool gehoor het, want die doel van 'n tema is woordeskat uitbreiding. Dis elke voorvaardigheid verlees, elke week, in 'n kleuterskoolklas waar die juffrou weet wat sy doen. Ek sê nie, jy weet nie wat jy doen nie. Ek sê die meerderheid in ons land weet nie wat hulle doen nie. En dis nie omdat hulle nie wil nie, hulle weet net nie. Verstaan julle? Ons moet iets aan doen. Het gaan niks verander.
Skiespuls, jy gaan bietjie verander. Wyskap vir ons gewys. Hulle kan. En ek dink nie hulle het by die baba begin van konsepsie af nie. Ek het julle nog nie die keer nie, nee, maar volgende keer. Maar dames en here, is julle by my. Die probleem is baie groter as wat ons besef, maar dit is 'n doenbare probleem. So wat as? Het jy 'n vraag? Een vraag. Hoe ver kan jy teruggaan? Was die vraag. Baie ver. Begin jou onderrig deur dit konkreet weer te maak. En stelselmatig gaan oor na semi-konkreet. Semi-konkreet is prentjies eerste en woorde tweede. Ons praat, dames en here, aanhoudend oor dekodering. Hoe dekodeer jy sonder om te leer om te kodeer? Wat is kodering? Hoe gebruik jy klank? Hoe gebruik jy klank op 'n speelse manier en jy sit dit voor skool in 'n prentjie van daai klank vir die letter van die klank is? Wat as jy dit in graad R doen, spelenderwys? En jy leer hulle presies hoe om die letter van die alfabet korrek te skryf. Ha! Nou kom ons in graad 1. En wat kan ons begin doen? Dekodeer. Jy kan nie dekodeer sonder om eers te kodeer nie. Ons dink ons kan. Ons gaan te vinnig van praat na simbool toe. My mense, lekker vraag. Is taal, as jy by die SOS is, of as jy by die Mindmoose Instituut is, of as jy by die Weskaapse Departement van Onderwys is, of as jy professor is, mag jy nie antwoord nie. Die res, sê vir my, is lees primêr visueel of auditief? Kyk, ons maak so, klap hande vir visueel. Ach nie, jy moet nie so tentatief wees nie. Is lees primêr auditief? En hierdie doodse stilte in die kolle? Dames en here. My volk, nee, as jy so van. My volk gaan verloor het as gevolg van 'n tekort aan kennis. Ons moet ons basiese kennis in plek sit en die leesgids is uitmuntend om dit te doen. Ek is dankbaar vir die tyd. Ek is ongelooflik trots om geassosieer te wees met daardie baie, baie mooi gids. Ek sien uit na wat ons gaan doen. So my dames en my here, jy moet gaan kyk. As jy nou mooi gekyk het, moes jy lankal vir my gesê het, ekskuus, maar al daai vorigens wat uitgesluit is, is weer eens uitgesluit. Daar's iets fout op die skerm. Ek wag die hele tyd dat iemand dit vir my sê. Ek hoop iemand van die pers het 'n foto geneem van die begin. Nee, magtie. Volgende skuifie asseblief. Wat het verander? Parietal was verkeerd geskryf. Nou was jou hand, meneer. Moenie agteruit dit. Ja, maar ek het jou uitgesluit, onthou jy is betrokke by SOS. Verstaan julle? Vir amper 'n uur was daar 'n spelfout op die skerm. Dit is ordentlik. Nee, dames en here, ons moet ons storie ken. Baie baie dankie.